Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se saamwees. Ja, vanoggend gaan ons so 'n bietjie stil staan by 'n teksgedeelte wat ons so deur die week gaan neem. En hierdie teksgedeelte is nogal kosbaar. Maar dit laat my ook sommer net opnuut weer besef hoe broos die lewe is, maar hoe kosbaar die skat is wat ons as gelowiges mag dra. Ek blaai in my Bybel daarna 2 Korintiërs 4 vanaf verse 7. Ek lees graag vanoggend saam met jou hierdie gedeelte. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Dit beteken dat in ons die dood aan die werk is, maar in julle die lewe. Ek wil sommer vanoggend vir jou vra, as jy na hierdie teksgedeelte kyk en na hom luister, wat is die eerste gedagte wat by jou opspring? Wat is die eerste gedagte? En vir my, en ek gaan sommer daar na vers 10 toe, die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Mag dit so wees, ja, dat Jesus raak gesien kan word in ons lewe, vandag, in hierdie week, in die dae wat kom, en in ons hele lewe. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie vir hierdie kosbare boodskap, so wat Paulus ook aan die gemeente van Korinte gee. Maar dat het ook vandag vir my, in my omstandighede, iets nuuts mag beteken. Dankie Here, vir dit wat vandag ook vir my mag uitstaan, dat ek u sterwe saam in my liggaam dra. Mag dit ook so wees, dat u liggaam of u lewe in my liggaam sigbaar kan wees. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê, en mag jy so in die broosheid van die lewe, mag jy leer dat hierdie skat van die lewe van Jesus ook in jou lewe sigbaar is. Mooi bly.